Genade onbeskryflik groot. Genade het 'n begin gehad wat beteken by God se skepingsplan en sy liefde vir die mensdom. Dit is duidelik toe Jesus Christus sy lewe aan die kruis gegee het om ons sondes te versoen. Een ding wat ek en jy moet besef is dat jy die genade nie kan verdien nie en jy kan dit selfs nie koop nie. Dit is 'n geskenk van God. Dis God se hart vir elke mens op hierdie aarde. Paulus stel dit so mooi in Romeine 8 vanaf vers 38 tot 39. Een ding weet ek vas en seker, niks kan ons ooit van Christus se liefde skei nie. Nie dood of lewe of engele of duiwelse magte, nie ons vrese vir vandag of ons kommer oor môre nie, ook nie bo-aardse magte nie, ja hoegenaamd niks daarbo of onder in die dieptes of elders in die skepping sal ons ooit kan skei van die liefde wat God in Christus Jesus ons Here vir ons het nie. Hoe mooi is hierdie nie? So die vraag wat baie vra is, waar eindig hierdie genade van God? God se genade is nie net groot nie, dit is oneindig en dit is ons versekering. Volgens Dawid oorskry dit ons begrip en ons grense. Hy sê die volgende in Psalm 103 vers 17: Maar die Here se troue liefde is van ewigheid tot ewigheid oor die wat hom dien. Dit is die wonder van genade en dit is wat ons aan altyd kan vashou. Dit dra ons deur ons swakhede, herstel ons gebroke harte en maak ons deel van God se ewige familie. Maar dit beteken ook dat ons hierdie genade moet uitleef. Dit is om die grootheid van God se genade te erken deur 'n lewe van gehoorsaamheid en lofprysing te leef. Dit beteken ook dat ons genadig teenoor ander moet wees, net soos God ons vergewe en sy genade aan ons bewys. So moet ons ook dit teenoor ander doen. So gaan dink vir 'n oomblik oor die genade van God, maar ook hoe dit jou lewe verander het. Wat is jou getuienis? Gaan deel dit met iemand, want weet jy hoekom? Want dit kan dalk vandag iemand se lewe verander. Kom ons bid die volgende gebed saam. Here, ons Vader vol genade en liefde. Dankie dat U genade nooit ophou nie. Dankie dat U ons elke dag dra, vergewe en herstel, ongeag ons tekortkominge. Help ons om in dankbaarheid te leef, om U genade aan ander te betoon. Mag ons elke dag in die oorvloed van U genade wandel en U naam verheerlik.